gele welkom hier by Lewenwoord Pearls se so aanlyn diens. Ons is hier by 6 Milstraat. Ons hoop julle geniet die diens en mag die Here julle seën. Familie, vriende. Welkom by ver oggend se diens. Welkom ook aan ons aanlyn kykers. Dit is lekker om julle deel van ons te hê daar by hulle huis en uh, ek bid my gebedsreg dat ver oggend julle seën soos wat die worship ons reeds geseën het, mag mag hierdie woord reg transformasie bring in vir julle soos wat dit vir my het want hy is die hy is die groot pottebakker en ons is die klei. Maar kom ek kom ek bid vir ons voor ons inspring. Ja Here Jesus, dankie vir die oggend, Here. Dankie vir u goedheid, dankie vir u guns, Here. Here, dankie dat ek weet Here met u aan ons sy, Here. Jesus, hoors niks te vrees nie. Want groter is, is hy wat in ons is as die wat in die, as as enige iets en enige iemand voor ons, he Here. Great easy there is in us and he there is in the world. Heren. Hier ons loof U en ons prys U naam. Jesus, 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 die naam bo alle name. Here daar is nie nog iemand so almagtig soos U nie. Daar's nie iemand groter as U nie, daar's nie iemand wyser as U nie. U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde en U is nog altyd dieselfde. En ek loof U en ek prys U naam vanoggend in hierdie huis hier. Jesus, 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 die enigste naam, die enigste God voor wie ons ons knie buig. U is ons Here. Dankie Here vir dit wat U gedoen het Here en dankie dat dit wat U gedoen het is groter, sterker, meer impak as enigiets wat enige iemand of iets anders kan doen. U is God. U is God en ons loof U en prys U naam. In Jesus naam. Amen. Amen. Right. Vanaand gaan ek redelik op een teksvers fokus, gaan dit lekker oopbreek vir ons die Here het vir my kom oopbreek soos wat ek in dit ingegaan het en mooi koneksiepunte gegee en ek hoop regtig dat ek vanoggend um, dit sal regverdig en die die koneksiepunte vir julle vir julle maak en so julle kan so lank bly die van julle wat julle Bybels hier sou het fyn is dalk op die telefone dan blyf me so lank na 2 Timoteus 1:2 dit is dit gaan ons hoof fokus wees vir hierdie oggend Maar voor ons in die teksvers inspring, wil ek net eers bietjie fondasie lê oor Timoteus, want ek weet nie van julle nie, maar ek het nie vir Timoteus so goed geken soos wat ek hom genou redelik ken nie, omdat ek so 'n bietjie gaan navorsing doen het oor hom nie. Ek het wel geweet dat hy baie jonk was. Dit dit weet almal. Is Paulus wat vir Timoteus skryf, moenie dat jy verag as gevolg van jou ouderdom nie. So dit dit het ek geweet. Maar verder as dit het ek nie so baie geweet van Timoteus nie. So wie is Timoteus? Nou Timoteus het 'n Joodse ma gehad en 'n Griekse pa. Nou dit het hom 'n Jood gemaak. En daai tyd was jy dit wat jou ma was. So hy was Jood gewees, maar hy was nie net Hy was 'n tradisionele Jood nie. Hy was gelowig en die die skrif leer vir ons dat sy ma en sy ouma was sterk gelowiges geweest en so ook hy gelowiges van Jesus nie net van nie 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 van die wet nie. So dis baie belangrik. Want ook is hy 'n disipel van Paulus. Hy het onder Paulus gedien. Maar hy was nie net 'n disipel van Paulus nie. Timoteus en Paulus het het 'n vader-seun band gehad. Want hy's Paulus skryf aan Timoteus. Hy skryf twee briewe aan hom. En hy skryf aan hom dat dit is sy kind in geloof. Die Engels van die vertaling sê hy sy, sy geliefde seun. So hierdie was 'n pa en seun verhouding in geloof gewees en ek lees hier, hierdie week lees ek 1 Timoteus maar ek lees dat die in die oogpunt van 'n pa het nog nooit dit gedoen nie vir sy seun en dit was my so mooi geweest hoe sy seun um aankor en aanmoedig om aan te hou en aan te gaan met met dit wat hy doen en dit was regtig ek sê ek sal, sal julle aanraai om ook daai daai te probeer as julle sou wou dit was vir my vir my baie mooi geweest. So ons weet nou dat hy 'n Jood is, maar nie 'n tradisionele Jood nie. Hy's ook 'n disipel maar ook die geestelike seun van Paulus. Paulus was baie baie lief vir hom geweest, baie moeite met hom gedoen. En waar bly hy? want ek het reeds gesê hy's baie jonk geweest. Ons sien die skrif sê dat moenie dat jy verag is gevolg van jou jou jeug nie, maar wees vir hulle 'n voorbeeld van Jesus, wees hulle voorbeeld van liefde daaroor waar jy is in jou gemeenskap. En maar wie is die gemeenskap? Daar is nou die volgende vraag. Wie is die gemeenskap? En ons sien in in 1 Timoteus sê Paulus skryf Paulus aan hom en sê hom om agterbly in Efese. Om agterbly daar. Hoekom moet Timoteus agterbly daar? want dit is 'n gemeenskap wat die plot heeltemal kwyt is klink nogal redelik soos vandag se wêreld nê so dit is 'n gemeenskap wat die plot kwyt is hulle raak betrokke in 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 wyn nou verlaat die, die Afrikaans my maar nuttelose gesprekke en argumente rondom geslagsregisters, rondom rondom die wet. Hulle wil amper weeties begin raak, hulle verdraai sekere waarhede. En Paulus sê vir hom bly agter in Efese want jy moet die waarheid in hierdie gemeenskap inbring. Jy moet vir hulle die regte leer leer. <laughs> so dit is dis 'n groot opdrag. Hy stuur hierdie jong mannetjie om 'n gemeenskap terug op die stryd te nader hou te te kry want hulle is die plot heeltemal kwyt hulle is dit kwyt so die tmothee is 'n groot taak gehad op sy hande en ons sien dan skryf hy dan skryf hy vir tmothee se tweede brief net self my Bybel hier so oopmaak en tweede tmothee nou wag julle almal vir my alreeds daar maak as nou nou daar Ouder, ek is nou daar. Right, hier is ek. So nou het hy op sy eerste brief geskryf en nou skryf Paulus later vir Timoteus 'n tweede brief. Ook bygesê Paulus is nou in die tronk en dis van sy laaste briewe. Hy gaan netwendig te goed met hom, nee, ofwel dit hier met hom baie goed gaan. Ehm um, Paulus sê mos, jy weet, rejoice, jy weet. Ja ja. Eh um, uh, verbly jou in die Here, skryf hy in Filippense in die tronk maar hy's nie tronk dis die realiteit en hy skryf hier aan sy geestelike seun en ons weet Temotys was baie lief vir hom want hy skryf in die, in die begin van hierdie tweede brief skryf hy vir hom ek onthou jou trane soos toe hulle uitmekaar uit uitgegaan het die laaste keer wat hulle bymekaar was het het Temotys gehuil dit was van hartseer dat sy geestelike pa hom eers verlaat en 'n rukkie verloop nadat nou hy hy s'n nou al 'n rukkie in Efese het, nou 'n hele rukkie die evangelie verkondig en die waarheid die mense terug probeer draai en, en na die waarheid toe. En ons sien Paulus skryf vir hom die volgende. In vers 6, 2 Timoteus 1:6, om hierdie rede herinner ek jou daaraan om die genadegawe van God aan te wakker wat in jou is deur die oplegging van my hande. Vers 7 want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Ek gaan daar stop. Wat sê hierdie teksjie vir my? Want kom ons dink aan enigiemand wat in so moeilike omstandighede moet moet bedieningswerk genoem. As jy hulle vandag net uitstap, dink jy almal gaan dit verwelkom dat jy vir hulle sê: "Nee, hoor, jy, kyk, hierdie is verkeerd wat jy doen. Hierdie is die regte manier." Nee. En ek dink dit is teen teen geen ander menere gaan later vir hulle ook bewys hoekom. Dis geen ander ander dit het, niks anders gelyk vir Timoteus as as wat dit nou vandag se miskien gelyk het. He. So hy, hy was dalk op 'n stuk waar waar hy, hy moeg geraak het. En, en en dan was hy nog jonk ook geweest. Dit speel ook 'n rol. En Paulus sê vir hom: "Moenie vrees nie. Moenie vrees nie." Maar net voor dit sê hy: "Moenie hy sê wakker die genadegawe gaan nou stuk vir stuk deur. Hier is die teksvers wat ons nou gaan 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 bietjie bestudeer vanoggend. Wakker die genadegawe wat God aan jou gegee het aan. En dit dalk eintlik aan by my vorige preek rondom rentmeesterskap. Onthou die drie die drie ehm um, diensknegte aan wie die meester minstukke gegee het waarvan twee dit goed bestuur het en hulle het meer gemaak van dit wat die meester, wat hulle meester vir hulle gegee het en hulle het meer gekry as gevolg daarvan. Maar dan was daar die derde dienskneeg wat sy minste gaan begrawe het. Dit wat aan hom gegee is, dit het hy gaan begrawe. Het hy dit verloor? Nee, hy het vir die vir die meester presies teruggegee dit wat hy vir hom gegee het. Maar dit gaan begrawe. En niks meer gedoen nie. En uit sy uit sy genadegawe, ek trek dit nou half bietjie hier in sê genadegawe gaan begraf en daarom sê Paulus vir hom wakker jou genadegawe aan as jy as as, as jy daaroor jou gesê is dat jy gaan profeteer oor mense en wat wat almal van julle kan doen almal is die profete nie maar almal kan die stem van die Here hoor bid oor jou kinders profeteer oor jou kinders profeteer oor jou familie jou gesin die mense by jou werk oor een week as jy op hierdie oomblik niks doen nie maar wakker dit aan as jy geroep is om 'n evangelist te wees en dit brand in jou hart om vir mense van Jesus te vertel. Maar wat gebeur as ons dit nie doen nie? 'n Vlammetjie gaan dof, hy stemmetjie raak al stiller, nou stiller. Daai daai wil om dit te doen ignoreer ons amper so lank dat dit wegraak en ons ons ignoreer die gawe wat aan ons gegee is. En Paulus sê nie jy moet jy's wakker dit aan. Gebruik dit dit wat aan jou gegee is. Wees 'n goeie rentmeester van dit wat aan jou gegee is hierdie oplegging van my hande. Hy sê ook vir my herinner hom om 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 te gaan te gaan wel hulle kan nou nie luister hulle het nie soos ons recordings gehad nie, maar herinner hom aan die profesie wat oor hom uitgespreek is. Dat hierdie is wat hy moet doen. Allyk like dit moeilik en hy lyk like dit asof hy niks reg kry op hierdie oomblik. Miskien wakker dit aan. Gebruik dit. Hou aan. En hy sê vir hom in die eerste brief sê vir hom onthou die profeseë wat oor jou geskryf is want dit s'la wapen aan jou wees. Ek wil jou vanoggend, daar is so sleutel wat ek vanoggend aan jou wil gee. Luister die profeseë wat oor jou gespreek is. Jo, dit is goed om nuwe woorde te kry. Dit is goed, maar luister ook die wat reeds aan jou gegee is. Dis ook baie belangrik as jy dat jy as jy as jy kom vir woorde dat jy dit sal opneem op jou foon, dat jy dit so gaan neerskryf na die tyd. Want dit is 'n wapen aan jy dit help jou om die goeie geveg te veg. Dit dit te fight the good fight of faith. Is is, is ons profetiese woorde. Ek het dit gevoel ek moet daai nou sê dis glad nie deel van die van die preekie maar gaan luister die profeesie want dit is nog 'n manier om jou genadegawe aan te wakker want jy herinner jouself wat God oor jou sê en jy is so besig om te luister oor wat hy vir jou sê en nie wat die wêreld vir jou sê nie. Want ons luister te veel wat die wêreld sê. Nee, jy kan nie dit doen nie. Nie eers jy mal. Jy is nou opgewasse genoeg vir dit nie. In plaas van om so te luister wat hy sê om hom in ons oor te hê, om sy gees te volg, volg sy gees. As jy dalk wonder, hoe gaan ek die titel hier in kry? Volg sy gees en gaan dit nou-nou op nog 'n manier doen. Volg sy gees. En net nadat sê want jy het nie 'n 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 gees van vrees gekry nie. Hoekom is dit belangrik? Want hoekom het daai dienskneg sy minste gaan begrawe? gevoel van vrees. Vrees gaan maak dat jy jou genaoorde gawe gaan begrowwe. Dit gaan dit gaan vrees kan jou so passief maak dat jy niks doen met dit wat jou gesê dat jy half alles net so styf vas en en ek dink meeste van julle wat hier binne sit ek dink nie enige iemand hier so het, het nog nie vrees ervaar nie of dit nou is oor jou familie, jou kinders, jou vrou, gesondheid, sekuriteit, werksekuriteit. Voorsiening, almal hier binne het al een vorm van vrees ervaar. En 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 dit maak hom mens heeltemal passief, soos 'n anker. Die daar's dit is 'n dit, dit maak jou timid sê die Engels. Dit maak jou passief, dit hou jou vas. Dis vrees is 'n ketting en dit maak van jou 'n slaaf. Vrees is nie net 'n emosie nie, dit maak van jou so 'n slaaf dat dit jou keer om enigiets te doen. Vrees is die potensiaal of die potensiaal om jou weg te hou van dit wat die Here oor jou sê. En dis hoekom ek nou net gesê het, wakker dit aan. Hou lyse profetiese woorde. Gebruik dit wat die Here aan jou gegee het en staan teen vrees, nog groot vrees. En dis een waarmee ek baie gesukkel het, is die vrees van mens. Hoeveel keer hier binne is ons van onssikel met dit? Ons hang op die steekie met die vrees van mens. En dis nie van die Here af nie. Nee nee, Heere, ek my oor my konwigse my vertuiging is dat as ek mensvrees vrees ek nog nie die Here goed genoeg nie. Dan vertrou ek hom nog nie genoeg nie. Gaan hy in elk geval oor my naam hè? Of dis dis oukei okay as ek my naam met 'n plank sloon vir sy naam. Dis regtig oukei. Okay. As jy jou naam met 'n plank sloon vir sy naam. Want dit gaan in elk geval nie hoor <laughs> ons nie. Dit gaan oor hom. Dit gaan oor sy naam. Dit gaan oor sy naam. En vrees vir mense is nie iets wat jy hoef mee rondloop hè jy kan dit kan dit neerlê. Kom dit nog baie keer? Ja, maar die vraag is gaan jy gaan jy dan uh, submit onder dit gaan jy die knie buig onder dit wanneer dit kom. Want ek sê nie jy gaan nooit die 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 vrees gaan nooit teen jou kom nie. Dis nie wat ek sê nie. Maar wat ek wel sê is wanneer dit kom gaan ek teen dit kan staan en ek hardloop myself nou 'n bietjie vooruit. Ek het so gelag, hy wat Hogan het een keer gesê dat hy ek is seker waar sy vrees van mense sy het. Dit erns op 'n lugalwe moes hy dit verloor het. Hy het baie hy vlieg baie rond. Ehm um, reis baie en so toe dat ek gedink dis nogal snaaks. Ek dalk moet ek bietjie meer vlieg of fiets ry dan verloor is dit vir goed. So vrees vrees ja. Dit dit kan jou keer. Dit kan jou regtig passief maak. En dis jou keuse. Dis absolute keuse of jy die knie gaan buig onder dit. Maar ek wil nie te veel fokus op vrees vir oggendie want as ek nou vir julle sê moenie aan 'n olifant dink nie hoeveel van julle het nou aan 'n olifant gedink wel meeste van julle die wat nie nou aan 'n olifant gedink het nie dis die wat nie geluister het nie want die brein is is die brein is baie moeilik om 'n negatiewe opdrag uit te voer. So as jy sê moenie iets doen nie dan die, jou brein gaan dadelik daar. Moenie aan hulle dink nie. Dan gaan dit. Soos ek moet nou 'n kind dop. Soos of as jy vir jou pelle sies, soos, jy sien jy daai ou gesien soos met die snaakse bro. Maar moenie nou kyk nie en dan soos wil almal nog steeds kyk. Verstaan? Soos ons sukkel met die moenie. Sukkel met die moenie. So ek wil net te veel fokus op die vrees nie. Maar ek wil fokus op drie goed na dit. Krag, liefde en selfbeheersing. Want sien wat sê hierdie teks deel. Dit sê want julle God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag in liefde en selfbeheersing. Wat is die gees tot ons gees? Jesus het gesê, dis goed dat ek weggaan, want dan kan hy kom, en net soos ek, die Heilige Gees. Daar's nie vrees in die Heilige Gees nie. Daar's nie vrees in hom nie. Ons is die Heilige Gees en dis hoekom so ek sê volg die gees, want vrees is nie deel van hom nie. Ons is die Heilige Gees en ons het die lewendige God in ons. En Ek wil nie vir jou sê moenie vrees nie maar ek wil vir jou sleutels gee om op te staan teen vrees. Dat wanneer dit kom kan et jy et jy et jy 'n wapenere ding het jy het jy ammo om teen dit op te tree. Liefde, krag en selfbeheersing. En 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 let ook wel dat vrees gaan direk teen hierdie drie goed. As jy vrees dit gaan jou dit gaan maak dat jy nie in krag kan optree nie. Dit gaan jou selfbeheersing gaan nou onderlui wantal jy gaan altyd doen dit wat jou omstandighede van jou verwag of jy gaan 'n produk wees van jou omstandighede en jy gaan ook sukkel om lief te hê. Ek weetie, soos wat is nogal ons as mens bou nogal vinnig mure. En dis uit te plek van vrees uit. Jy vrees om lief te hê. Right, so nou gaan ons stuk vir stuk na elkeen van hierdie aspekte kyk. Die eerste een is krag. Nou die Griekse woord is dynamies. Nou dit is nie jou gaan gym toe krag nie. Of luister gou Rocky Balboa motiverende praatjie en nou is jy nou het jy krag. Nou is jy sterk nie. Nee nee, hierdie is 'n bonatuurlike krag. Die definisie van dit is krag wat jy verkry of die vermoë wat jy verkry vanaf God om 'n taak te verrig. Dis 'n bonatuurlike krag. Dis die Heilige Gees se krag. Wanneer ek profeteer, doen ek net nie in my krag nie, maar in sy krag. Wanneer ek bid vir 'n sieke en dit genees, is dit nie my krag nie, maar sy krag. Heilige Gees se krag. Hy wat God is, dis sy krag. So dis 'n bonatuurlike krag. So wat beteken dit? Dat daar 'n krag in jou God wat almagtig is se krag is in jou en ons moet dit volg. Ons moet optree vanuit daai plek. Dit is ons plek waaruit waarvan uit ons operate is nou die Engels. Maar verstaan, dit is die krag waaruit ons beweeg en ons moet dit verstaan. Jy ja, jy's mens, maar jy het God in jou. Jy het 'n helper in jou. Wat kan maak dat jy wanneer omstandighede voor jou kom, hoef jy nie in jou eie krag op te tree nie, maar kan jy in in gebed ingaan en jy kan die geveg oorgie aan God en jy kan hom vra, Here, hoe tree ek op in U krag nou in hierdie situasie? Want die wêreld soek 'n kerk wat kragtodrag beweeg. Kerk was nooit veronderstel om net goeie prediking predik predik te wees nie. Want die koninkryk van God is nie net praatjies nie maar krag en Jesus God kragtadig en is alles vir hom moontlik. Hy wil net vir jou en my gebruik vir dit. So wanneer vrees kom, moenie toelaat dat dit jou keer om in sy krag op te tree nie. Want dit is tot jou beskikking. Jy tree op nie volgens jou vermoë, maar volgens sy vermoë om iets te verrig. Die tweede een is liefde, agape Nou die Bybel gebruik vier woorde vir liefde. En ek gaan nou net fokus op die, op die een, maar dit is ook die woord wat hulle in hierdie konteks gebruik en agape is onvoorwaardelike liefde. Dis nie liefde wat lief he, omdat het omdat dit liefde kry nie. Veronderstel daar's nie 'n voorwaarde stelsel nie. Dis 'n so onvoorwaardelike liefde. Soos Jesus. Ek weet dit van julle nie, maar ek verdien nie dat Hy het nie kruis dood gegaan vir my nie. Ek verdien nie dat God enigiets vir my gedoen het nie. Ek verdien nie sy liefde nie. Hoekom het hy nie kruis dood gegaan vir my? Want hy het my so liefgehad. Ek het niks gedoen om dit te kry nie. Niks. Maar dis sy liefde. Onvoorwaardelike liefde. Nie op dit wat aan hom gedoen word of teenoor hom gesê word nie, want hy is liefde. En daai God nou selfte God wat aan die kruis dood gegaan het as jy binne sy onvoorwaardelike liefde is in ons so jy moet eerstens besef dat hy jou onvoorwaardelik liefhet hy het jou onvoorwaardelik lief want niks wat ons doen ooit in hierdie lewe kan sy liefde verdien nie maar hy het ons lief besef dit en dan tweedens moet jy ook vanuit hierdie plek uit funksioneer want God het onvoorwaardelik lief. En die, en die skrif sê ons het lief omdat hy ons eers lief gehad het. So nou te jou lief is so nou wat se opdrag nou is love your enemies and pray for those who persecute you. Jy aan mense ook onvoorwaardelik lief. Ons sien dit reg deur deur Jesus se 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 teachings. Hy sê dat dit is dit is maklik om die persoon lief te hê wat jou lief het. Die tollenaars doen ook dit. Het oor ons het ook die, maar wat se beloning is in dit? Wat se beloning is daar? Wat se beloning is daar? Dis in Matteus 5 vers 46. Wat se beloning is daar? Sien, ons is nie geroep om lief te hê die wat ons net liefhet nie, maar om ook soos ons Vader lief te hê onvoorwaardelik. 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 Sy is loos maak die volgende stelling en hier het my nogal tussen die oë geslaan en um, ek wil eers te vir julle die die ja ek gaan vir julle die afrikaans lees maar hy sê in die afrikaans wanneer dit in Engels gelees het maar ek dit is nog nie by my nie maar in Engels sê dat in afrikaans sê dat as jy te bang is om mense lief te hê want jy's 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 bang jy, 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 jy kry seer As die vrees van seer kry jou keer om ander mense lief te hê, is ons niks beter as heidene of ongelowiges nie. Daai het vir my net iets geslaap. En dan is dit ding van preek en 'n preekweek. As jy word getoets op hierdie goed, <laughs> jy, is, jy jy gaan so 'n bietjie deur die vuur voor die tyd om seker te maak jy kom eers die toets deur voor jy voor jy voor jy kan praat oor dit. Ja, dalk was 'n paar stukkies, dink ek nogal naby aan om hierdie ouetjie te, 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 te dop. Maar maar, maar met sekerag. Met sekerag. En toe ek hierdie lees, ek soos ek sê, Jesus, help my om nie net lief te hê die wat my liefhet nie, maar herinner my konstant. En dis iets wat ons osself moet herinner. Want jy dit dalk erns regtig in jou lewe, maar jy vergeet baie keer daarvan. Herinner jouself aan sy liefde vir jou sodat jy ook so lief kan hê. Maar jy sien, dis wanneer ons sy liefde vir ons besef, het ons nie nodig dat ander mense ons tentjies volmaak nie. Want baie keer fokus ons so op ons tentjies wat moet vol wees, ons tentjies, kort eh uh, kort chocolates, een keer 'n week of ek moet eh uh, bubble bars hê of wat dit ook al mag wees. En ons raak afhanklik van mense om ons om ons tentjies vol te maak. Maar as in plaas van om ons tentjies by hom vol te maak, hy wat wat die dors les dat jy nie weer dors word nie. Kom ons leer om ons tentjies be Hom vol te maak. Want dan kan ons ook ander mense lief hê, onvoorwaardelik, nie op dit wat hy of wat hulle aan ons gedoen het nie. Maar ons het lief as gevolg van dit wat hy gedoen het. Ons het lief as gevolg van dit wat hy gedoen het. Ons is Christene. Wat beteken Christen? Dit beteken little anointed ones, Christlike. Christlike. Ons moet se spaal lyk. Like. Ons moet se spaal lyk. Like. Ons is weergebore van uit hom. Weergebore van uit hom. Dan, die derde een, sophronismos. Dit is 'n verskriklik groot woord en ek gaan glad nie stres as iemand nou vir my sê ek spreek dit heeltemal verkeerd uit nie. Ek het my bes probeer op dit wat hulle sê op die op die op die webwerf hoe met hoe met uit te spreek. En dit is selfbeheersing. Nou wat selfbeheersing, dit is as jy iemand die persoon voor jou vat baie lank om hulle inkoope te betaal en jy staan daar tussen die chocolates en die sweets en jy wil dit graag koop, maar jy op die einde van die dag koop jy dit nie. Goeie selfbeheersing. Nee, dit is baie meer as net dit. En selfbeheersing kan op baie goed toegepas word. Maar weet julle waar kan dink ek persoonlik kan ons baie amper sê persoonlike opinie en dan my broer het my gesê jou opinie is persoonlik, Hendrik. Maar Wie jy nou wou kan dink ek kan ons ons selfbeheersing baie beter toepas op op 'n plek waar ons dit baie meer nodig het. Is so stomp. Is so stomp. Dis ek het daar er op 'n plek gekom waar ek ek vind ek raak tot derreg nie hoor my, hoor my hoor my lied. Maar ek het daar er op 'n plek gekom waar ek baie keer uit 'n gesprek uit gaan en dan dink ek myself en Dricu en ek dank Jesus. <laughs> Jesus, dankie dat ek nie dit wou gesê het nie. Dankie dat u my gehelp het om om nie daar te sê nie dat dat u my gehelp het om my tong beheer te hou. Here dankie dat dat selfbeheersing met deel is en dat ek in in hierdie omstandighede dit nou kon toegepas het. Dankie Jesus. En dit raak iets wat ek vier, is selfbeheersing. Is wanneer kom ek lees vir julle die definisie van wat selfbeheersing is? En hierdie hierdie sofroniesmos hierdie groot woord se definisie is is om op te tree nie dit wat appropriate is vir jou of vir die omstandighede nie maar dit wat hy wil is. So jy tree nie op volgens die insette, jy weet elke aksie, reaksie nie. Soos die Engels sê dit mooi jy, jy jy react nie maar jy respond op dit. So dit kom in en jy sê Here, wat is die die appropriate manier om nou op te tree? Hoe sou u opgetree het? en hierdie situasie. En weer eens sien ons dit in, in Jesus se lewe. Hy sê ek doen niks wat ek nie die Vader sien doen nie. So wat doen hy? Hy kyk wat die Vader doen en hy doen dit. Ons sien dit ook man hy het die disipels leer om te bid, soos in die hemel, so ook op die aarde. Goeie, hierdie is waarvoor ons geroep is, is om hemel op aarde te manifesteer. To to manifest his glory. Wat is wat is dit om sy glorie te manifesteer? Dis om die die gebroke wêreld na hom te te wys en die hemel hier te bring. Om hemel hier te wees. En Dan Moller sê dit so mooi. Hy sê jy het nie net dood gegaan sodat jy eendag in die koninkryk kan ingaan nie, maar dat die koninkryk terug kan kom in jou sodat jy wys soos jou vader lyk. Like, jy kan optree soos hy in omstandighede wat wat dalk vereis van jou om heeltemal anders op te tree. Dis amper die persoon wag van verwag van jou om kwaad te wees en hy sê dit's Oké. Okay? En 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 woede kom op, later kom 'n plek wat woede nie eens in jou hart opkom nie. Dit is net nie wie jy is nie. Dis selfbeheersing. Selfbeheersing. En nog 'n plek. En hierdie storie gaan ek vertel om om selfbeheersing regtig hy te bring want ek voel hierdie is hierdie is vir my een van een van die beste voorbeelde van selfbeheersing. En in Jesu Lukas 22 vers 42. Hy begin by 41. En hy het Jesus en hy het vir hom van hulle afgesonder om tren so ver as 'n mens met 'n klip kan gooi en neergekniel en gebid. Jesus is in die tuin van Getsemani, dis net voor hy gekruisig word. En hy sonder homself af van sy disippels en hy het gebid. Vader, as u tog maar hierdie beker van my wil wegneem. As u tog hierdie beker vir my wil wegneem. Jesus was baie bewus van 'n kruisdood. Dit was nie 'n raaisel van nesig hy maar môre sien wat gebeur nie. Nee, hy het geweet dis hierdag gaan wees. Hy was bewus van alles wat aan hom gedoen gaan word. Sien mens, hy kon enige tyd al hiere gestop het en of en van die kruis afgeklim het, want hy's God. Hy niks wat mense mense dit om nooit uit oor lê nie. Hy was en alle tye totaal en al onder beheer gewees, in beheer van alles gewees. Hy het homself oorgegee. Mense het hom nie uitoorlê nie. Hy het homself oorgegee. Sy krag oorgegee omdat hy ons liefhet in selfbeheersing. En hy kom hier en hy bid: Here, as dit U wil is, neem hierdie beker van my af weg want hy weet wat die krisis is. Dit sê dat tot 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 bloed by sy sweetporeë uitgekom. Nou ek het 'n mediese dokument gaan lees oor hierdie en dit sê dat hierdie is die ergste vorm vandag sal hierdie net gebeur met die ergste vorm van depressieleiers. Die die ergste depressieleiers sal hierdie ervaar. Dis dis al waar hulle dit sien. Sê ek hierdie is 'n depressiegaat? Nee. Is glad nie wat ek sê nie. Maar wat ek wel voel was is hierte angs en 'n vrees so teen hom gekom. En hy kon en hy kon gebuig het onder dit, maar hy het nie. En wat wys hy vir ons? Hebreërs 2. Aan die einde van die Hebreërs 2 sê dat Jesus deur alles gegaan het waartoe ons gegaan het, sodat hy ook in alles ons kan help en 'n deursiening ons aan die ander kant uitkry. In 3 Korinte vertaling. So, depressie is ook nie 'n onoorwinbare vyand van hierdie tyd nie. En elke tweede persoon vandag as dit ooit so, ek dink is al sekere minder, word vandag gediagnoseer met depressie. Maar ek wil vir jou sê dis nie jou deel nie. Jy hoef nie vir die res van jou lewe mee dit te sit nie want hier is iemand wat dit reeds oorwin. Hy het nie depressie gehad nie, maar hy het dit nog steeds oorwin. Besef hierdie groot en diep angs wat teen hom gekom het en hy sê net soos hoor sy woorde net na dit. Laat nogtans nie my wil nie maar u wil geskied selfbeheersing selfbeheersing sophronismos nie my wil nie maar u wil ek gaan nie ek gaan nie ek gaan nie onderdanig wees aan omstandighede nie ek gaan nie optree soos wat almal verwag nou van my nie maar gaan optree soos my vader sou opgetree het ek gaan kyk wat hy stewe gedoen het en ek gaan dit doen en ek tree op in selfbeheersing en ek het net gesê Christene ons is Christene wat beteken Hierdie is karaktereienskappe van die gees van God. Dit beteken dis soos want die skrif sê soos ek voorheen gesê het, is soos Jesus. So met ander woorde ons moet so optree. Soos moet optree. En ek dink ons moet ja, en dan dan is ons geneig om te sê ja, maar dis nie altyd maklik nie. Maar ek dink ons as kerk ons is Christene, kinders van God moet moet dalk ophou sê hoe moeilik dit is en hoe menslik dit is of on, self, hoe so half hoe menslik ons is en iewers 'n plek beweeg waar ons mekaar soos aanmoedig vir hierdie mekaar psalms sing onder mekaar mekaar aanmoedig mekaar of amper se verantwoord accountable hou almal hoef vir die hele kerk of nie accountable te hou nie maar 'n vriend maar dit ons mekaar so sal help en sal aanhuts om soos ons Vader te lyk want ons is sy kinders En ek wil eendag hê jy moet sê die appel het nie verf van die boom geval nie. As dit kom by my Hemelse Vader. Ek wil soos hy wees. Dis my deel. Dis hele deel om soos hy te wees. En hoekom het ek gevoel ek moet hierdie 3 eienskappe, hierdie 3 punte so uitbring vandag? Want ek dink meeste van ons ken hierdie vers. As dit staan al ergens neergeskryf van as dit moeilik gaan of as vrees teenoor kom, ek het nie gees om vrees nie. Maar wat beteken liefdekrag en selfbeheersing vir jou? want todat die die logos nie 'n reëma word en maar net dit begin transformeer in jou wanneer dit nie die twee sneides word is wat jou vorm nie gaan dit nie help nie. Solank as wat dit net 'n versie is wat neergeskryf is op 'n bladsy nie. In my gebed in hierdie oggend is dat hierdie deel sou raak van ons. Dat ons sal optree in krag, wie se krag? Sy krag in liefde, lief soos hy lief het want hy het ons lief. Dat ons in selfbeheersing sal optree want hy het Die meesste selfbesering. Hy is nog altyd dieselfde, hy is die Alfa en die Omega, hy is dieselfde gister, vandag en vir altyd. Jesus. Jesus. Ons is Christene, little anointed ones, Christlike. Kom ons vertel nie meer vir mekaar hoe moeilik dit is nie. Maar kom ons maak sy naam so groot en ons ons beso en ons streef so na dit wat hy vir ons het. Ten spyte van die glyplekkies. Ons sal nie opgee totdat ons nie lyk like, soos Jesus nie. Jesus is mooi. Jesus het hy dood gegaan vir soveel meer. Hy het dood gegaan vir vrede. Jesus hy gee vrede julle soos wat jy nog nooit vrede al ervaar in jou lewe nie. Dit gaan die Skrif se dit gaan elke verstand te bowe. Dis soos dieel. En jy die sit dalk van julle wat soos Timoteus en met te sulke moes gesit het dis ook 'n paar is dit vir my skryf wat vrees oor jou kom wat vrees teen jou kom waar jou vlammetjie wat jou jou genadevolle die vlammetjie dalk al klein is in my gebed in hierdie oggend is dat die Heilige Gees daai vlammetjie jou sal kom aanwakker weer en dat jy sal hardloop met dit en nie weer sal toelaat dat daai vlammetjie klein raak nie dat jy voor oggend vrees so in die gesig sal en sê nee want Jesus en jou oë sodoop op Jesus en so gefokus op hom sal wees dat jy nie tyd het om te vrees nie want as vrees kom dan is jy soos het jy gesien groot is hy het jy gesien groot is hy en ek het sy krag in my sy liefde en sy selfbeheersing en dit raak deel van jou dit vorm jou en jou klei word verder gevorm deur die pottebakker en nou wonder, ek wonder hoe hy sulke nou maar waar kom Timoteus nou waar toe Timoteus geëindig Ik heb een beetje gaan lezen En er was al geschreven dat de moeder met een van die heidenfiesten Het voor die evangelie. Toen hij 80 jaar oud was. Want dat je eerst geschreven toen hij jong was. Nou, hij is al tachtig. Een paar jaren. En dan was hij een en hij het opgestaan tien dit. En hij had de evangelie verkondigd en hij heeft gezegd, dat het het doen is, is niet recht niet. En hij had het van Jezus verteld. en hy sê dat dit liefde gedoen het want Paulus het vir hom in sy briewe geskryf doen dit in liefde doen dit in liefde. So moenie nie verwag dat hy gedoem gespreek het oor hulle nie. Nee nee, hy sê fulle die waarheid vertel het, regheid want liefde is baie keer regheid. Maar dit het hom doodgeslaan. Hulle het hom doodgeslaan het uit omgekom as gevolg van sy beserings. Raai in Raaiwa in Efese. Sien hy het nooit dit het, het nooit al ooit die omgewing noodwendig uitgedraai soos wat hy gedoen het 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 hier hom nie noodwendig door uitgehaal nie want baie keer ag jare hierdie seisoene kan hierdie seisoen net verby of kan ek net geskuif word nee nee Timoteus was sy hele lewe lank in Efese en dis waar hy sy bediening gedoen het in liefde krag en selfbeheersing en hy het nie toegelaat dat dit wat om hom aangaan hom beïnvloed nie en hy het opgetree so sy vader. Wat omstandighede het nie bepaler wat hom gaan nie. En hy het die woorde wat Paulus aan hom geskryf het, het regte geneem. En hy het geleef in dit. En hy het geleef in dit. Dankie Jesus. Ja, Here Jesus, kom ons bid. Here Jesus, my gebed vir oggend. Heilige Gees, jy is hier om steek ons aan die brand, Here. Ek vra dat jy ons sal opstaan En uh, net die volgende sal bid, jy lê by die huis ook. En dan bid jy hierdie volgende. Here Jesus. Kom steek my aan. Here Jesus. Kom brand ver weg dit wat my terughou van U af, Here. Kom brand ver weg, Here. Dit wat keer dat ek in U volheid kan lewe. Here Jesus. Ek wil U ken. Ek wil hê ken. Oh Amen. Oh Amen. Jesus. Jesus Jesus. Jesus, you are amazing. In as ons tot baie eh, in staat. Oom met om aan ons. Maak vas julle. Maak, maak vas julle gordels. Die Here het nou die dag met my hierdie kom deel. En ek het dit met my tieners gedeel. Dink so daaraan. Ons kyk altyd op na Paulus en uh dan Moses en Dawid en al hierdie groot godsmanne maar hy het nie vir hulle gekies vir hierdie tyd nie. Nie vir hulle gekies nie. Hy het vir my en vir jou gekies vir hierdie tyd. Jy's hierdie jy's jy's hierdie leeftyd se Paulus se, se Timoteus. En weet dat hy en alles sal met jou sal wees. En hy sal nie hy sal nie toelaat dat die storm jou vernietig nie, maar sal vir jou slaap gee in die storm. Seën vir julle, lief vir julle en ek sien julle volgende week. Bye bye.